So hoe dit nou tans werk is, daar's 9 toernooie. Die eerste 6 toernooie is die series. So ons het die series gewen nou toe ons vir Fiji in New York gewen het, het ons die series gewen. Wat die series wen beteken vir jou as die persoon wat gewen het, is dat jy outomaties kwalifiseer vir volgende jaar se series. Die laaste 3 toernooie wat ons self huidiglik invind, een wat ons nou in Hong Kong gewen het en die volgende twee, dit is basies uitkloprondes. So jy het jou top 8 en dan het jy sevens 2. Is daar 'n hele kompetisie en die top 4 join nou vir ons. En nou is ons 12 spanne wat nou speel in hierdie laaste 3 toernooie en net die top 8 is gegarandeerd vir 'n plek in die Seven Series volgende jaar. Obviously ons het nou die Seven Series gewen die jaar, so ons is veilig vir volgende jaar. Maar obviously ons wil nou nog steeds die championship wen. Die championship behels obviously die laaste 3 toernooie wat ek nou genoem het, Hong Kong, Spanje en dan Frankryk. So ja, ek verstaan dit is baie meer gekompliseerd as wat dit nodig is om te wees, maar ja, ons het basies die eerste 6 toernooie het ons die series gewen en ons is nou besig om te kyk of ons die championship kan wen. Laas jaar het ons die championship gewen. Dit was net een toernooi, was ons in Los Angeles. So ons het soos vierde gekom in die series, maar ons het toe die championship gewen. So ja, vir 'n sewe spelers daar twee reeks of twee titels wat 'n mens kan wen in een jaar.